Goeiedag. Het is lekker om weer met julle te gesels oor die huwelik en oor ons verhouding met mekaar, man en vrou, oor die krag van een, daai eenheid wat so belangrik is in ons lewens. Vader, dankie dat U ons help om hierdie pad saam met mekaar te loop as man en vrou, Here. En dankie dat daar vir ons, vir sommige mense lê daar nog 'n lang pad voor, Here. Dankie dat U met hulle is, by hulle is, saam met ons almal, ons toevou, ons omring. Dankie, Jesus, dat U in ons harte woon, Heilige Gees, dat U ons rig en lei om in waarheid en op 'n mooi manier saam met mekaar te werk. So, dankie vir die voorreg wat ons het, om ook weer tyd te spandeer en 'n bietjie te gesels oor die huwelik. Ons eer U daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ek hoop julle het gekommunikeer oor die vorige sessie en 'n bietjie lekker met mekaar gesels en gevra, hoe voel jy, wat dink jy daaroor, wat het jy gehoor, wat het jy verstaan, sodat ons mekaar kan verstaan. Dit is belangrik dat ons mekaar kan verstaan. Ons gesels vandag oor hoekom voel ek partykeer so ongelukkig. Dis nou binne in die huwelik. Ons gaan vir die veronderstelling af uit dat 'n huwelik is 'n magnifieke, wonderlike verhouding tussen twee mense en dat ons saam met mekaar 'n pad loop en dit net geniet, jy weet, om deel te wees van mekaar. En tog is daar soms uitdagings, soms begryp hierdie ding ons op 'n manier wat nie baie lekker is nie. So, hoekom kom ons daar uit? Wel, God se opdrag en sy plan vir die huwelik is eenheid. So, man en vrou wat in eenheid saam met mekaar staan en hierdie pad saam met mekaar loop en in oorwinning leef saam met mekaar in hulle lewens. Dis ons wat ons gelees het in Genesis 2 vers 24. En die man sal sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. Selfde geld vir die vrou, sy sal haar ouers verlaat en haar man een aankleef en een vlees wees. So, hoekom is dit soms so dat dit voel vir ons asof daai eenheid nie daar is nie, asof ons stoei om by mekaar uit te kom, asof ons lewe op 'n plek van ongelukkigheid. Nou, daar's twee basiese posisies waarin jy kan wees binne in 'n verhouding. Die eerste een is jy kan in posisie wees. Nou wat sê ons wanneer ons sê ons is in posisie? In posisie beteken ons is in eenheid met mekaar, saamgebind in eenheid met mekaar. Ons stap hierdie pad saam met mekaar as 'n eenheid, as man en vrou, en ons sien mekaar nie as twee entiteite wat elkeen sy eie dingetjie doen nie. Ons is een, ons is deel van mekaar, gebind aan mekaar deur die woord van God, deur die genade van die Here, deur sy teenwoordigheid ons die dag aan mekaar 'n verbond met mekaar gesluit het, aan mekaar ja gesê het vir die res van ons lewens. So wanneer jy gaan by mekaar kom, jy as man en vrou gaan by mekaar kom en julle gaan een word, dis wat waaroor dit gaan. Daardie eenheid, dis God se plan, God se doel. So wanneer ons in daai eenheid is, wanneer ons in eenheid is met mekaar en ons kry probleme. Okay, hier's 'n probleem en maak nie saak wat dit is nie, dit kan baie goed wees, 'n persoonlikheid wees, dit kan gedrag wees wat nie lekker is nie, dit kan 'n karaktertrek wees wat nie lekker is nie, dit kan iets ekstern wees wat deel is van ons. So hier is die probleem en trots en selfsugtigheid, dit is deel van hierdie probleme wat ons mee sukkel. Okay, as ons in eenheid is met mekaar, man en vrou in eenheid, dan sê ons vir mekaar, we are in unity, ons is in eenheid en ons fokus op die probleem. En ons kan hier staan, ons twee saam gaan hierdie probleem uitsorteer. So ons werk na die probleem toe. Okay, so dis wat gebeur wanneer ons in eenheid is. En nou wanneer ons saam met mekaar werk om hierdie probleem uit te sorteer, as ons twee is beter as een en val, ons gaan wen.
En die Here is saam met ons in hierdie saak en hy help vir ons en rig ons en lei ons en die Heilige Gees praat met ons so ons kan in oorwinning kom. Die probleem is, die ander plek is wanneer ons in oppositie is. So ons is nie in posisie nie, maar ons is oppositie. Ons staan teenoorgestelde kante van mekaar. Dis wanneer ons nie heeltemal by mekaar is. Nou die vyand probeer alles in sy vermoë om 'n wig in te dryf tussen 'n man en 'n vrou met die doel om wat te doen? Hy wil 'n eenheid verbreek. Want hy weet, as ons nie in 'n eenheid staan nie, die woord van die Here sê, huis wat verdeel is, sal val. So as ons nie in 'n eenheid staan nie, dan is ons, en dis wat hy wil doen, hy wil hierdie wig hier indryf om ons uit mekaar uit te kry, sodat ons in oppositie raak met mekaar. So, die vyand dryf daai wig in tussen ons, en hy bring verdeeldheid tussen ons, dis wat hy wil doen. Maar ons moet nou een ding verstaan, dit gaan nie net oor, ek wil die feit dat die vyand sê, ek wil die man en vrou, ek wil julle twee uit mekaar uitgedryf kry nie. Hy weet, daar is iets wat gebeur, die oomblik wanneer hy die wig tussen ons indryf en ons uit mekaar uitdryf, dan gebeur ietsie. Nou as jy nou na hierdie driehoek kyk, bo is die twee mense by mekaar, naby aan God, so die een is op die een been van die driehoek en een op die ander been van die driehoek. So as hy dit kan regkry om 'n wig in te dryf tussen ons en ons 'n bietjie uit mekaar uit te dryf, dan gebeur dit dat ons verder weg beweeg, ook van God af. So hoe verder ons van mekaar af weg beweeg, is ons ook besig om van God af weg te beweeg in ons verhouding met die Here. Want as hierdie verhouding tussen ons versuur raak, dan het dit 'n direkte effek ook op die verhouding met God en die verhouding met mense om ons familie, ons vriende, almal voel dit en ervaar het. So hy wil daai wig indryf, want hy kry nou twee goed reg. Hy kry ons uit mekaar uit en hy kry ons verder weg van God af. Ons verhouding met die Here versleg en is nie op die plek waar dit veronderstel is om te wees nie. So hy wil hierdie wig indryf tussen ons. So die uitdaging wat ons nou het is, as ons uit mekaar uitdryf en ons is nie in eenheid nie, dan raak ons op posisie van mekaar, as ons mekaar nie aankleef nie. So om aan te kleef is 'n aktiewe werkwoord, dit beteken ek doen iets, ek maak moeite om vas te hou aan jou, ek gaan nie van jou af wegdryf nie. Onthou, ons het in een van ons vorige sessies gesê, draai na mekaar toe, moenie van mekaar af wegdraai nie, draai na mekaar toe. Kom emosioneel by mekaar, vat mekaar se hande, sê, weet jy wat, ons het 'n uitdaging, maar ons gaan dit uitgesorteer kry. Ons gaan nie dat hierdie ding ons van mekaar af wegdryf nie. Ons gaan nie dat hierdie situasie, die omstandighede ons uit mekaar uitdryf nie. Ons gaan hierdie ding vashou en ons gaan in oorwinning leef. So in plaas daarvan dat hierdie man en vrou dan reg fokus op die probleem, dit wat teenstand is, fokus ons op mekaar. En jy word nou my teenstander. So ons probeer mekaar regmaak. So wat gebeur nou? In plaas van dat ons twee in eenheid op die probleem fokus, skuif ons uit mekaar uit en jy raak my probleem. En die man sê aan die ander kant, jy is die probleem. So wat gebeur nou? Ons is nou besig om op mekaar te fokus as man en vrou en glad nie meer op die probleem nie. So ons kry nie die probleme uitgesorteer nie, want ons is nou in oppositie. En dis wat die vyand wil hê. Dis wat hy wil hê. Hy dryf hierdie wig in tussen ons en hy gebruik baie goeters om dit te doen. So, hoe lyk hierdie wig wat hy indryf tussen ons? Hoe lyk dit? Ons moet onthou, ons het te doen met mense en met hulle persepsies. Ons almal verskil van mekaar. As jy nou byvoorbeeld 'n legkaart bou, en jy het glad nie 'n prentjie van die legkaart nie, jy en jou vrou is besig om hierdie lewenslegkaart te bou. Ons weet nie hoe lyk môre nie, so ons het stukkies.
So jy tel 'n stukkie op en jy probeer vir jouself uitmaak waar in hierdie puzzle stukkies wat ons nou reeds neergesit het, waar pas hierdie ding in? En baie keer sal jy na hom kyk en dit sal vir jou sê, jy sal sê, okay, dis blommetjies wat op hierdie puzzle stukkies is. So hy moet by blommetjies gaan, maar jou vrou kan dan kyk en sê, nee, dis nie blommetjies nie, dis klippies daai. Ons het verskillende idees. Ons weet nie hoe lyk die volle prentjie van waarheen ons op pad is nie. So ons bou 'n puzzle sonder om die volledige prentjie te sien. En wat doen ons? Ons maak die prentjie in ons koppe op. Want ons wil graag die volledige prentjie sien. So ons maak hom hier op vir onsself. Kyk gou na hierdie. Hier's twee mense wat na 'n getal kyk wat op die grond lê. Die een sê dis 'n 6, die een sê dis 'n 9. Altwee is reg. Altwee is reg. Gaan maar net oor perspektief. En soms wanneer ons besig is om met mekaar te werk, man en vrou met mekaar te werk, moet ons verstaan, ons het verskillende perspektiewe oor presies dieselfde ding. Ons kom vanuit verskillende agtergronde, ons het verskillende persoonlikhede, ons het verskillende maniere van dink, miskien verskillende maniere van ervaring en belewenis gehad ons hele lewe lank. Daar's goed in ons harte ingelê wat nou in ons lewens na vorentoe kom en dit beïnvloed hoe ons goed sien en dink. En dit moet ons verstaan van mekaar, dit is baie belangrik. Elkeen van ons het 'n geheue-album. So met ons persepsies wat verskil, het ons hierdie geheue-album wat ons opbou tussen mekaar. Ja, dis waar ons goed bære. Ons onthou goed. En dit kan wees goed wat met my gebeur het nog voor my geboorte, dit kan goed wees wat met my gebeur het net na geboorte, toe ek 'n klein kindjie was, 'n groter kind, dalk 'n groter vrou of 'n jong man, het goed met jou gebeur. Al hierdie goeders is gestoor in jou geheuebankie. So, wanneer ons dan nou met mekaar werk, as man en vrou, dan gebeur dit soms, en ek probeer dit so verduidelik. Hier is die vrou, en hier is die man. Tussen ons is daar 'n ruit. Okay? 'n Groot mooi glasruit. Hy's mooi helder skoon en ons kyk na mekaar, ons sien mekaar mooi. As ek hierdie kan praat en ek praat so, dan gaan my stem reg deur na my vrou toe. Sy verstaan wat ek sê en as sy praat, dan gaan hy mooi deur hierdie skoon ruit na my toe en ek verstaan wat sy praat. Maar wat gebeur nou? Somtyds, as gevolg van my bagasie, as gevolg van my persepsies, as gevolg van die manier hoe ek hierdie puzzle se plannetjie vir myself uitsorteer, dis hoe hy veronderstel is om te lyk. As gevolg van my misverstande, as gevolg van druk, eksterne druk, maak nie saak nie. Daar's so baie goed wat dit veroorsaak. Ek het 'n emmertjie met water. Nou baie keer is hierdie emmertjie met water baie vuil water. En dan vat ek hierdie emmertjie met water en nou word ek kwaad vir my vrou want sy sê iets of doen iets of ek interpreteer iets op 'n sekere manier waarvan ek nie hou nie en ek vat hierdie emmertjie en ek gooi dit hier teen hierdie ruit. Die hele ruit is vol van hierdie vuil water van my. Okay, nou loop hierdie vuil watertjie so af na onder toe. So wat gebeur nou hier? Hierso raak dit vuil en is wasig en jy kan nie lekker deur dit sien nie en ja, dis net nie 'n lekker plek nie. So hy's vuil. Okay? En nou die vrou aan die ander kant, sy sien hoe word hierdie goed gegooi en baie keer is daar dan 'n reaksie. Sy het daai emmertjie met vuil water en sy gooi hom teen hierdie ruit. So hierdie ruite raak vuil. En jy kan nie deur hierdie ruite sien nie en jy weet nie wat is aan die ander kant nie. Naderhand as jy hoe meer ek gooi, hoe vuiler raak hierdie ruit. Wat ek veronderstel is om te doen is, as ek daai ruit gegooi het en hy's vuil, as ek veronderstel om onmiddellik na my vrou toe te gaan en sê, ek is jammer, ek het nou verkeerd opgetref, vergewe my asseblief. Ek het nie hierdie ding op die regte manier gedoen nie. Sal jy my vergewe? Ek is sorry, jammer. Ek moes nie dit gedoen het nie. So wat doen ek dan? Wat beteken dit? Ek vat nou my emmer, ek gooi skoon water in, ek het seep en lekker mooi skoon lappie en ek maak die ruit mooi skoon, vee hom af, maak hom droog
En sy staan aan die ander kant, sy sê, okay, ek is ook jammer van die manier hoe ek gereageer het, wat ook al sy sê, ek is jammer, ons maak reg, ons vergewe mekaar, en ons maak hier uit skoon. So, dis hoe ons veronderstel is om te leef met mekaar, met almal om ons. Maar ons doen nie. So, ons gooi die ruit, en nou maak ek hom vuil, en môre gooi ek weer 'n bietjie, en weer 'n bietjie, en sy gooi, en naderhand is hierdie ruit so vuil. Ons kan mekaar nie behoorlik sien aan die ander kant nie. Ek kan nie, ek het so 'n dowwe beeld van die mens wat aan die ander kant is. Ek verstaan net nie hierdie mens meer nie. Wanneer sy met my praat, dan praat sy so, maar dan, as dit hierdie ruit tref, dan kom dit hierdie kant so uit. En ek praat hierdie kant, en ek praat reguit, en as dit die ruit tref, dan gaan ek daarna toe, want hierdie vuil ruit verbuig en verbreek alles wat ons doen. En dan sit ons met hierdie stuk ongelukkigheid in ons harte. Hoe kan jy dit aan my doen? En weet jy wat, as daai ruit so vuil raak, dan raak ons nader moedeloos. Want ons gaan dit nie uitgesorteer kry nie. Die enigste manier om dit uit te sorteer is, ek moet dit skoonmaak. Maar ek moet eers, baie belangrik, ek moet eers die water wat vuil is in hierdie emmer uitgooi en skoon water insit. Want as ek met vuil water probeer om die vuil venster skoon te maak, gaan ek net die vuil goed heen en weer skuif. Ek het nodig om ontslae te raak en hierdie vuil water van ontslae te raak en skoon water in te sit, 'n skoon lappie te kry, dan kan ek eers begin om hier uit skoon te maak. So, waar kom hierdie vuil water vandaan? Waar kom hierdie vuil water vandaan? Ons noem hierdie vuil water, ons noem dit destruktiewe gedrag. So, dit staan bekend as destruktiewe gedrag. So, daar's 'n proses. Okay, kom ons kyk na die proses. Heel eerstens is daar 'n wortel. Okay, die wortels is dit wat die destruktiewe gedrag in my lewe veroorsaak. So, daar is 'n wortel van destruktiewe gedrag. Okay, daar's 'n wortel en daar's destruktiewe gedrag. Dit bring 'n belewenis. So iets in my veroorsaak dat ek destruktiewe gedrag openbaar. My vrou wat hier staan en die destruktiewe gedrag beleef, het 'n belewenis binne in haar van wat ek besig is om te doen, en dan is daar 'n gevolg. As gevolg van die belewenis is daar 'n gevolg hier binnekant in haar hart, en dit gee weer aanleiding tot 'n reaksie. En baie keer is daai reaksie wat nou van eintlik daar begin het, van my af na my vrou toe, is daai reaksie 'n destruktiewe gedrag. So, hoe sort ons hom uit? So, hoe lyk wortels? Wat is wortels? En daar's baie lyste en ek kan nie deur almal gaan nie, so ek gaan net vinnig 'n paar lees. Emosionele onvolwassenheid byvoorbeeld. Is my sondige aard. Bloot net ons is sondige, gebroke mense. Familiariteit. Ons raak gewoond aan mekaar en ek gee net nie meer om vir jou. Jy's nie meer spesiaal vir my nie. 'n Verwonde hart. Wanneer ek wonde dra as gevolg van goed wat in die verlede met my gebeur het, ek is seer gemaak. Iemand anders het my seer gemaak. So dit is 'n wond wat nou daar sit in my hart. Vrese, onsekerhede. As ek met vrese rondloop, as ek met woede rondloop, onsekerhede, trots en hoogmoed, selfsugtigheid is deel daarvan, 'n swak selfbeeld byvoorbeeld. Okay, so ek kan 'n swak selfbeeld hê, dis 'n wortel vir gedrag, of as ek selfsugtig is of lui is, of enige korttermynomstandighede, finansiële druk, siekte in jou liggaam, daar's so 'n klomp goeters wat 'n probleem kan wees en veroorsaak. So ja, daar's 'n klomp goed wat wortels is. Nou as gevolg van die wortel openbaar ek destruktiewe gedrag. En destruktiewe gedrag kan enigiets wees. Dit kan goed wees soos kritiek, of ek tree minagtend op teenoor jou. Of ek is heeltyd besig met selfregverdiging. Ek verduidelik heeltyd hoekom is ek reg? Hoekom moet dit my wil wees wat plaasvind? Hoekom moet my goeders in plek wees? Ek is heeltyd daarmee besig. Daai onafhanklike of selfregverdiging, onafhanklike optrede. Ek doen goed sonder om my maat te ken. Ek beheer, om in beheer te wil wees die hele tyd. Ek wil alles beheer, weet, ek wil almal om my beheer. Liggeraaktheid, selfsugtige eise. Met ander woorde, ek erken nie jou as 'n mens wat ook
behoeftes het, of wat ook 'n wil het, of ook idees het nie. Het gaan net oor my. Onbeleefdheid, oneerlikheid, woede-uitbarstings. Man, jy kan lyste van hulle opnoem. So hierdie is die gedrag wat ek nou openbaar. So daar's 'n wortel, wat ook al vandaan kom, hier is nou die gedrag wat ek openbaar, en my vrou gaan dit nou op 'n spesifieke manier beleef. Okay. So sy het 'n belewenis. En gewoonlik die belewenis van hierdie gedrag wat jy openbaar is nie lekker nie, dis onaangename gedrag. Dis hoekom ons dit destruktief noem, dit distracts, dit vernietig. So daar's 'n gevoel van, dis onregverdig, daar's 'n gevoel van ek word te nagekom, daar's 'n gevoel van ek word seer gemaak, of ek word verneder. So dis die belewenis wat nou hier in jou hart aan die gang is. Daai belewenis lei nou tot 'n gevolg, en die gevolg is dan nou resentment, of dis om ongelukkigheid te voel. Resentment is eintlik 'n mooi Afrikaanse woord daarvoor. Nou, ons verstaan hom. Weersin, dit gaan oor om 'n wrok te koester teenoor iemand, verbittering te hê, gebelgdheid te hê. Soos wat ek hierdie vuil water van my teen hierdie ruit gooi, né? Daai laagie wat hy daar los, is hierdie resentment. Dit is net vuil aan die ander kant, en ek kan jou nie lekker sien nie. Wat jy nou doen is nie baie lekker nie. En dan is daar 'n reaksie by die ander persoon. Dit kan of wees, hulle is vrees, of daar's woede, of weerspannigheid, hulle druk terug, en jy kan nie so met my praat nie, jy kan nie so optree nie, jy kan nie so doen nie, hulle isoleer hulle self, onttrek, stilstype, skaamte, onsensitiwiteit, of enige ander soort van destruktiewe gedrag. Dan gaan ons weer terug nou, na destruktiewe gedrag toe. Jy sien die probleem is, hierdie veroorsaak baie keer soos 'n destructive loop, soos ons van praat. Okay. 'n sirkel wat net 'n kringloop wat net aanhou vernietig. So daar's destruktiewe gedrag, daar's 'n belewenis, daar's gevolge, daar's 'n reaksie. En daai reaksie is destruktiewe gedrag. En dit gee weer 'n belewenis by die ander persoon. So, wat is ons besig om te doen? Nou, dis soos 'n sneeubal wat teen die berg afrol. Hy hou net aan en hy word al hoe groter, al hoe groter, al hoe groter. Ons gooi al hoe meer emmers vuil goed teen hierdie ruit. En naderhand is dit, man, as jy dan so is, kyk hier, wat kan ek gooi? En die ander een sê, nee, as jy so is, kyk, wat kan ek gooi? En ons maak net die ruit vuiler, en ons sien mekaar minder, ons verstaan mekaar minder, en ons sukkel net om by hierdie ding uitgesorteer te kry. So, hoe los ons dit op? Draai na mekaar toe, en spreek die regte probleem aan. Daar's nie 'n ander oplossing nie. Iewerster moet iemand sê, stop. Ons kan nie op hierdie manier voortgaan nie. Ons gaan onsself vernietig op hierdie manier. Iewerster moet iemand sê, hierdie is nie reg nie. Hierdie maak ons dood. Dit maak ons verhouding dood. En dis nou maar my persoonlike opinie. Ek dink elke man wat koning en profeet en priester van sy huis is, en as koning is jy verantwoordelik vir die vrede in jou huis. Dis jou verantwoordelikheid om dan net een of ander tyd te sê, wow, okay, ons kan nie hiermee aangaan nie. Want as ons hiermee aangaan, gaan ons mekaar doodmaak, ons gaan mekaar vernietig. Kom ons stop, kom ons fokus op die probleem, kom ons draai na mekaar toe, en ons sort hierdie ding uit, sodat ons by die oplossings uitkom, en antwoorde uitkom. Sodat, dit gaan nie oor hoe jy voel nie, op die einde van die dag gaan dit nie, maar dit gaan oor wat is die regte ding om te doen. As twee mense in hierdie destruktiewe sirkel vasgeloop, hierdie kringloop vasgevang is, en jy steek jou hand aan, jy sê stop, dan nie een van hulle voel lus om hierdie ding uit te sorteer nie, hulle voel nie lus vir mekaar nie, maar tog moet hulle dit uitsorteer. So ons moet dit is vir ons verskriklik belangrik. So ons het hulle nou daar. Daar's die wortel, daar's destruktiewe gedrag, daar's die belewenis, gevolg en die reaksie daarop. 'n baie belangrike ding wat ons moet verstaan is, gewoonlik fokus ons daar op die destruktiewe gedrag, want dis die gedrag wat ons beleef.
So ek het 'n woede uitbarsting. Ek is kort gebonde. Ek is wat ook al, hoe ook al die destruktiewe gedrag is wat ek openbaar teenoor my vrou, okay? En sy kom dit agter en sy sê jy moenie so wees nie. So wat maak ons? Ons probeer dit oplos en sê, okay, maar jy het 'n probleem met woede. Ja, okay, ja, ek het 'n probleem met woede. Nou, so hoe los ons dit op? En ons fokus nou op die probleem wat die destruktiewe gedrag is. Jy sien, ek kan met my woede deel. Maar ek het nog steeds die wortel wat my aanspoor om so nou en dan by 'n woedeuitbarsting te kom. Goed waarmee ek nog nie gedeel het nie. Goed wat nog nie uitgesorteer is in my lewe nie. Goed wat ek as bagasie saam met my dra, wonde wat ek saam met my dra, vrese wat ek saam met my dra. En vrees kom baie keer in woede na vorentoe. Of 'n swak selfbeeld kom in woede na vorentoe. Daar's so baie goeters wat eintlik kan aanleiding gee dat jy daar uitkom. So ons moet verstaan, ons wil graag die kritiek aanspreek. Weet, as iemand 'n kritiese gees het, die hele tyd kritiek lewer, jy wil die minagting uitsorteer, jy wil die selfregverdiging uitsorteer. Hou op om die hele tyd te sê jy's reg en met jou selfregverdiging. Ons wil daai onafhanklike optrede stop en die beheer en die liggeraaktheid, al daai goed, ons wil dit graag stop. En die probleem is net, dis waar ons fokus. So ons fokus op die destruktiewe gedrag en eintlik is ons veronderstel om te fokus op die wortel. Ons moet kyk na waar kom hierdie destruktiewe gedrag vandaan. Dis wat ons moet fokus. Met ander woorde, ons moet kyk, miskien is dit emosionele onvolwassenheid of miskien is dit net jou sondige aard en sonde in jou lewe waarmee jy nog nie gedeel het nie. Die feit dat jy net gewoond geraak het en nie meer omgee nie, jou verwonde hart, vrese, maak nie saak wat dit is, wat die wortel is nie, ons moet met die wortels deel. En as ons nie met die wortel deel nie, kan ons nie met die destruktiewe gedrag deel nie. En nou, dit is baie keer baie moeilik vir ons om te besef, wat is hierdie wortel? En wel, ek en jy ons kan vir Heilige Gees vra, kom wys vir my. Wys my hoekom ek so optree op 'n konstante basis. Hoekom is hierdie ding konstant terug in my lewe? Watter leuen is daar wat ek glo oor my verlede wat veroorsaak dat ek nog steeds vandag so optree en destruktiewe gedrag openbaar? Wat die lewe vir myself en vir my vrou en in ons huishouding ongemaklik maak. So ek moet dit probeer identifiseer. So ek kan Heilige Gees vra. Maar ek wens ek kan dit vir almal laat verstaan. Gaan soek hulp. Gaan na iemand toe wat net met 'n ander perspektief kan sit en luister na dit wat in jou hart aan die gang is. Na wat waarmee jy stoei. Jy fokus so op die destruktiewe gedrag dat jy vergeet daar's 'n wortel. En jy moet gehelp word om die wortel te kan ontdek. As ek en jy nie die wortel ontdek en uitsorteer nie, dan kan ons werk aan die destruktiewe gedrag so lank as wat ons wil, en ons kry nie 'n oplossing nie. So nou konstant is daai destruktiewe gedrag besig om terug te kom, en daarom is ons die hele tyd ongelukkig. En net soos dink, hierdie ding is uitgesorteer, dan kom ons agter, maar hy is nie uitgesorteer nie. Ek het al hoeveel keer met jou gepraat oor jou woede-uitbarsting. Ek het al hoeveel keer met jou gepraat oor hierdie gedrag wat jy het, hierdie manier van praat wat jy het, maar dit is nog nie uitgesorteer nie. Hoekom is dit nie uitgesorteer nie? Want die wortel is besig om te werk in die agterkant. Hy het nooit opgehou nie, ons het nie die wortel uitgesorteer nie. So ons moet dit gaan uitsorteer. Ons so volgende keer sal ons 'n bietjie meer praat daaroor, oor daai gedeelte. Oor hoe sort ons daai worteltjie uit maar gaan kry hulp sodat jy op die regte goed kan fokus. So wat moet julle maak? Man en vrou, draai na mekaar toe, sê ons stop hierdie, iewers is 'n fout, ons is ongelukkig, en ons moet dit uitsorteer. Ons moet mekaar se hande vat, en as man en vrou, moet ons mekaar help om by genesing uit te kom. En dit begin by erkenning. Weet julle wat is die belangrikste ding om hiermee te deel? Jou trots, te deel met jou trots. Want trots sê, ek het nie wonder nie, ek het nie goed wat ek saam met dra, ek het nie bagasie nie.
Wel, deel daarmee. Hou op om selfsugtig te wees en net aan jouself te dink. Dink aan jou huwelik, dink aan jou vrou, dink aan die mense wat geraak word deur jou gedrag en deel daarmee. Stap saam met mekaar 'n pad van ontdekking, gesels, kommunikeer, gaan sien iemand met wie jy kan gesels, wat jy kan leiding gee, kan luister, rigting gee. Miskien kom jy by die wortel uit en kan die wortel uitgesorteer word en daar kan genesing kom. En as daar genesing gekom het vir daai wond, dan verdwyn die destruktiewe gedrag. So maak seker julle doen dit. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U ons help, Here, om te deel met ons destruktiewe gedrag. Here, hierdie goeters wat baie keer ons so, wat net die lewe net onaangenaam maak. Dankie dat U ons help daarmee. En ek kom vra U, help vir ons om die wortels van ons gedrag te kan herken en erken, sodat ons daarmee kan deel. Want as ons dit nie erken nie, as ek nie sê, ek weet is daar en dis die oorsaak, en dan gaan ek nie 'n oplossing soek nie, Here. Dankie dat U ons help, en dankie dat ons by genesing kan uitkom. Ons eer U daarvoor, in Jesus se naam. Amen. Dit is nou 'n goeie tyd vir julle twee om te gaan sit en bietjie oor hierdie ding te gesels. En miskien is dit nou tyd om net vir mekaar te sê, kom ons wees eerlik met mekaar en reguit en openlik mekaar en sê, as daar destruktiewe gedrag is, wat is dit? Wat beleef jy as destruktiewe gedrag in julle verhouding? En sê dit vir mekaar, en dan vra ons vir mekaar, waar kom dit vandaan? So ons kom in eenheid teen die probleem. Ons kom in eenheid teen daai wortel. Ons kry hom uitgesorteer en kyk hoe verander alles. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Vrede.